operatie gaan jij of bij ons kamers in die Kaap, indien jy hier sou wees, of bij ons kamers in Vredenburg, een sakkie krijgen met alles wat je nodig hebt om je druppels bij die apteek te krijgen. So ons vraag jou om die apteek van jou eie keuse te gebruiken, om jou dilateringsdruppels te krijgen, jou antibiotica druppels, as ook jou anti-inflammatorische druppels. Sit dit iewers veilig waar jy weet jy gaan onthou om dit saam te vat na die hospitaal toe. Wanneer jy by die hospitaal aankom, gaan die narkotiseer die druppels begin gebruik, hulle gaan myselfde druppels gedurende die operatie gebruik, en ook vir jou huis toe gee om aan te gaan met die druppels. Jy gaan een skedule kry wat vir jou netjies aanwys hoe om die druppels te gebruik. Die antibiotische druppel gaan jy vir 1 week gebruik, en die anti-inflammatorische druppel gaan jy vir 2 weke gebruik.